Goeiedag allemaal. Mijn naam is Pieter van Wyk. Mijn telefoonnummer is 072-409-1885. Kijk saam met julle in die groepje Hart tot Hart en ik groet julle allemaal in die beminnelijke naam van Jezus. Het is weer wonderlijk om saam te wees, die naam van die Heere groot te maak en een paar oomblikke te praat oor die profeet Elia. Voordat ons dit doen, wil ik graag net bid vir Koba, vir Koen Stolz wat kanker het, en Chantay Stremelaar wat ook ziek is. Kom ons bid, voordat ek kort en zakelijk met jou gaan gesels, dat die Heere hierdie mensies sal aanraak. Vader, in die machtige naam van Jezus, tree ons in vir hierdie drie mense, Heere wat ziek is, ernstig ziek is, dat die Heere God aan hulle sal dink, en dat die Heere hulle sal genees, en dat die Heere hulle sal aanraak. Heere, ons sal bid vanavond vir Suid-Afrika. Heere, ek het net nou gesit en lees oor dit wat in die skole besig is om plaas te vind in hierdie nuwe Bella wet. O my God, wil U ons nie red onder hierdie omstandighede nie. Heere, ons kinders, Heere God, ons het herleving nodig, nou meer as ooit tevore. Wek Elia bediening op my God, en red ons van hierdie vuil, onrein besluite, wat geneem word in ons skole, tot die verwoesting van die morele standaarde en die christelike waardes en die ethos van ons wesens. Vader, ek wil bid vanavond dat God sal ingryp. Help ons, Heere, is my gebed in Jezus naam. Heere, ek wil bid vir elke een op hierdie groepie, dat die Heere nabij elke een sal wees en dat God elke een sal ondersteun, dat die Heere ons sal krag gee in die naam van Jezus. Voorsien in elke een sy behoefte, bewaar elke een van sonde en ongeregtigheid om U naams ontwil. En Heere, was ons vanavond opnuut in die bloed van Jezus, vir elke sonde, gedachte, optrede, daad, buitekant die wil van ons Vader. Heere, reinig ons vanavond, heilig ons Heere, om in die dienst te kan staan, en U te kan loof en te kan prijs. Ons vraag genade, Heere, ons verstaan so klein bykie van genade nou, help ons volk, help die kerk, help ons as kinders van God. Is ons kinderlijke gebed vanavond in Jezus naam, in die kinders van die Heere, sê amen. Kind van God, ek wil vanavond begin, en ek sê begin, want ek weet nie of ek gaan klaar kry nie. Daar is nog soveel vir my om te doen vanavond. Maar ek wil toch vanavond een paar oomblikke met jou praat oor die spysoffer, die aandoffer, die middagoffer. Die Bybel leer my in 1 Konings 18, en ek lees, as jy kan saam met my lees, maar ek gaan nou nie als lees nie, maar ek wil net lees vers 29 en 30, jy kan lees tot en met vers 39, op jou eie tyd, op jou eie teken. En toe die middag verby was, het hulle begin raas tot op die tyd van die spysoffer gebring word, maar daar was geen stem en niemand wat geantwoord het nie, en geen opmerksaamheid nie. Toe sê Elia vir die hele volk, kom nader na my, en die hele volk het nader gekom, en hy die altaar van die Here herstel, wat afgebreek was. En vers 36 sê, en op die tyd van die spysoffer het die profeet Elia nader gekom en gesê, Heere, God van Abraham, Isak en Israel, laat het vandag bekend word dat U God in Israel is en ek U kneg, en dat ek al hierdie dinge op U woord gedoen het. Antwoord my, Heere, antwoord my, sodat hierdie volk kan erken dat U Heere God is en dat U hulle hart tot U laat terugkeer. Die ernstige roep van die profeet, die herstel van die altaar en die spysoffer. Daar was twee offers
wat voorgeskryf was, die ochendoffer en die aand spysoffer, die derde uur in die morgen en die negende uur. Exodus 29 verduidelik ons die verskil tussen hierdie offers mooi. Psalm 92 vanaf vers 1 tot 6 doen het ook. Psalm 5 kom die woord van die Here en dit is eintlik 'n baie interessante psalm. En miskien moet ek en jy dit gou saam lees voordat ons verder gaan. Psalm 5. Ek lees vanaf vers 2. O Here, luister na my woorde, let op my versigtiging. Gee ag op die stem van my hulpgeroep, my koning en my God, want tot U bid ek. In die môre, Here, sal U my stem hoor. In die môre sal ek dit aan U voorlê en afwag. Want U is nie 'n God wat behaag in goddeloosheid nie. Die kwaaddoeners sal U nie by U vertoef nie. Die onsinnige sal voor U oë nie standhou nie. U haat al die werkers van ongeregtigheid. Die gebed by die môreoffer. En dan is daar Psalm 141 wat sê: Ek roep U aan. Kom tog gou na my toe. Luister na my stem as ek U aanroep. Laat my gebed soos reukwerk voor U aangesig staan en die opheffing van my hande soos die aandoffer. Ek wil julle moet kennis neem van die opheffing van die hande. Dit speel 'n baie belangrike rol in die verduideliking van die offer en die spysoffer. Daar is 'n tweeledige doel van die aandoffer. Die aandoffer het 'n tweeledige doel gedien. Een, om met danksegging terug te kyk na die dag waardeur God jou gelei het en oorwinning gegee het. Die tweede is om vorentoe te kyk na die nag vir beskerming. Groot, belangrike ding het gebeur in tye van die spysoffer, die aandoffer. Groot versoeningsgebede was gebid tydens die tyd van die spysoffer. Ons kan dit gaan lees in Esdra 9. Daniël het groot openbaring ontvang tydens die spysoffer. Daniël 9 vanaf vers 20 tot 23. Terwille van tyd lees ek dit nie, jy kan dit self gaan lees. Maar ek wil vandag net in 'n paar oomblikke se tyd, en ek weet nie of ek nog 5 minute gaan praat nie, maar ek wil jou aandag vestig op een van die grootste tyd van die spysoffer ooit. Die grootste offer wat gebring was tydens die spysoffer. En dit was die offer van Jesus Christus, die Lam van God. Die Bybel leer my in Exodus 29, daar moet 'n lam in die oggend, die derde uur, en 'n lam op die middagoffer, die negende uur, geoffer word. Markus 15, 25, 33 en vers 37 vertel ons baie duidelik hoe hierdie offer plaasgevind het. Jesus Christus was vasgenaal aan die kruishout op Golgotha. Hy was daar vasgeslaan en as jy kyk na hoe hy gehang het, dan sal jy opmerk dat sy arms bo kan sy kop was, die res van sy liggaam het af ondertoe getrek. Sy arms was feitelik bo kan sy kop uitgestrek. Hy was die middagoffer. Dawid sê, laat my gebed soos reukwerk voor die aangesig staan, die opheffing van my hande soos die aandoffer. En kind van die Here, daar was 'n wonderlike offer gebring in die middag, die tyd met die spysoffer. Die Bybel leer my Jesus het op 'n sekere tyd uitgeroep, dit is volbring, met uitgestrekte arms.
Uitgestrekte arms is soos reukwerk, is soos 'n offer. En ek wil vanavond na jou toe kom en vir jou sê, dat ek en jy moet besef wat hierdie uitgestrekte arms beteken in die tyd van die offer, in die tyd van die spysoffer, soos die profeet Elia daar die offer gebring het, en ook gebid het, en God geantwoord het met vuur, en jy kan gaan lees in Exodus 29, van die offer, die vuuroffer, wat gepaard gaan met die oggend, die middag, en die aandoffer, is het een vuuroffer vir die Here. So het hy die vuur van God uit die hemel uit afgebid met die spysoffer, so het Jesus Christus die volmaakte offer gebring, met die hande omhoog, vasgenaal aan een kruishout, het hy uitgeroep, dit is volbring. En wanneer ek kyk na daar die spysoffer en die tyd van die spysoffer en die offerlam wat gebring was op Golgotha, en ek sien die uitgestrekte hande, kan ek nie anders as om weer eens na Psalm 141 te kyk nie. Hy sê, laat my gebed soos reukwerk wees voor die aangesig, die opheffing van my hande soos die aandoffer. Halleluja, opheffing van my hande soos die aandoffer. Wat beteken die opheffing van die hande by die aandoffer? Dit beteken 'n totale oorgawe. 'N totale oorgawe. Die opheffing van die hande beteken 'n totale oorgawe. 'N offer. 'N oorgee aan God. En dis presies wat Jesus Christus onze Here gedoen het. Hy het hom totaal en al geoffer in my en jou plek. En met die opheffing van sy hande het hy uitgeroep, dit is volbring. Hy is die volmaakte voorbeeld van totale oorgawe. En ek sê vanavond vir jou, en ek gaan hierby sluit vanavond, en ek sê vanavond vir jou, dat het is tyd dat die kerk weer hierdie offergebede offer aan die Here, waar hulle absoluut 100% oorgawe aan die Here maak. Opheffing van die hande. Daar die opheffing van die hande beteken 'n totale oorgawe, 'n totale offer by die aandoffer. En Jesus was ten tye van die spysoffer, was hy geoffer. Net soos Elia daar die dag met die spysoffer dit reg gekry het om die hele volk by God uit te kry, het Jesus Christus ten tye van die spysoffer dit reg gekry om die hele wêreld se sonde te dra en hulle vry te koop. Prys die Here, met een offer het God toegang tot homself bewerkstellig en die hele wêreld kan nou na God toe kom deur die spysoffer. Deur die spysoffer. Dit is volbring. God weet dis volbring. Hy het die prys betaal. Hy was die voorbeeld van voorbeelde. In die tyd van die spysoffer met hande opgehef teen 'n kruishout vasgenaal, sy liggaam afgetrek, sy voete probeer opstoot, want hy het begin versmoor, was sy hande opgehef, en daar het hy gehang, en 'n totale oorgawe gemaak aan sy Vader. 'N totale offer gebring, gesê, dis volbring. En kind van die Here, Elia se offer, het 'n volk na God toe terug laat keer. Die offer van Jesus, kan die hele wêreld na hom toe kom. En ek is so dankbaar vanaand, dat Jesus Christus daar die spysoffer gewees het. Hy was die spysoffer. Hy was die offer aan God. God het sy offer aanvaar. En nou kan nie net die volk Israel na God toe kom nie, maar die hele wêreld. Almal wat vermoeid en belas is, kan nou kom. Elkeen wat na my toe kom, sê Jesus, sal ek nooit uitwerp nie. Wil ons nie maar vanaand 'n paar oomblikke stilstaan, waar ons ook al is, en dink wat die spysoffer vir my en vir jou betekene, wat Jesus Christus gebring het nie. Op 'n tyd toe die wêreld dit nodig gehad het, toe die volheid van die tyd gekom het, Jesus Christus onder 'n vrou, onder die wet gebore, om hulle wat onder die wet is, los te koop. Prys die Here, en ek is so dankbaar, dat ons staan onder genade, ons staan onder hierdie offer wat gebring was, en hierdie offer maak nou vir ons die hemel oop, soos nog nooit van tevore nie. Elia,
En wil ek weer sê, het die volk na God toe gebring. Jesus het die hele wereld 'n kans gegee om by God te wees. Kom ek en jy dank om vanaand vir die spysoffer wat hy gebring het. Daar die offertyd, daar die precieze tyd van die spysoffer, het Jesus uitgeroep. Dit is volbring. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir u genade. Baie dankie dat ons vanaand kan weet, dat ons weet, Jesus Christus het die offer gebring. Op die tyd van die spysoffer het hy uitgeroep, dit is volbring. Gee ons genade, Here. Ons wil vanaand voor ons huis toe gaan, voor ons afsluit, voor ons gaan slaap. Van ons pleit weer eens vir ons skole hier in Suid-Afrika. My God, asseblief, dit kan nie gebeur wat hulle wil doen nie. Dit mag nie, Here, dit mag nie. Ons smeek God, red ons in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Jesus liefde, tot môre aand.